So ek dink julle almal het al gehoor van die Pareto beginsel. Nee, die 80% van jou resultate kom van 20% van jou pogings. Ja. Dis interessant. Jy kry dit in besigheid, jy kry dit in produktiwiteit, jy kry dit in tydsbestuur, jy kry dit selfs in sport. Hulle sê 20% van die spelers teken 80% van die punte aan. In bemarking is dit 80% van jou verkope kom van slegs 20% van jou bemarkingsveldtogte. 80% van jou inkomste in besigheid kom van 20% van jou kliënte. So dis die 80-20 reël. Maar dis interessant, die 80-20 reël is ook van toepassing op ons lewe en eintlik beheer dit ons lewe en meeste mense, ek seker julle het nog nooit daarvan gehoor nie. Dit beteken, gaan jy deurbrake ervaar, gaan jy sukses bereik of gaan jy vir altyd gefrustreerd bly? Dit beteken ook, gaan jou life coaching of jou berading werk en as jy die kliënt is, werk dit vir jou of mors jy jou tyd en mors jy jou geld? En daai beginsel geld ook vir of verandering blywend is en of daai verandering verdwyn sodra daar druk is. So kom ek wys julle hoe werk dit. Binne in ons liggaam is daar hierdie massiewe senuwee, dit word genoem die vagus senuwee. Dit verbind ons organe, ons hart en ons ingewande en ons longe direk met ons brein. Dis soos 'n inligtingsnelweg waar daar deurlopend kommunikasie is tussen my liggaam en my brein. Ekskuus. Maar hier is iets wat ek seker jy nie weet nie en wat niemand jou nog vertel het nie. Die verkeer op hierdie snelweg vloei nie eweveel in albei rigtings nie. 80% van die kommunikasie vloei opwaarts van jou liggaam na jou brein en 20% vloei afwaarts van jou brein na jou liggaam. Dis die 80-20 reël in ons liggaam. 8 8 tot 2. En dis die verhouding wat ons lewens bestuur. Dit is reg so. Dit is ons liggaam stuur 8 boodskappe na ons brein toe terwyl ons brein stuur net 2 boodskappe na ons liggaam toe. So ons liggaam oorheers ons brein 4 teen 1.